Goeiedag allemaal. Baie welkom op hierdie Hemelvaartdag. En ons dink vandag besonder terug aan daardie tyd toe die Here weer sy ereplek in die hemele ingeneem het. Kom ons begin met 'n gebed. Here, U is alles. U is, U was en U sal wees. Aan U behoort alle heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede word vir julle gegee van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Ons lees vandag uit Efesiërs 1. Ons gaan lees daar by van vers 15 af tot by vers 23. By hierdie geleentheid gaan ons ook bewus raak van die krag van die Here en sy teenwoordigheid. Maar is ons ook bewus van waar ons staan en waar ons met hom besig is. Maar voordat ons gaan lees, kom ons bid. Here, lei vir ons ook in ons lees en ons nadink oor u woord, dat u woord regtig vir ons oopgaan en dat dit vir ons nuwe lig gee. Dit vra ons in die naam. Amen. Vers 15, Efesiërs 1. Om hierdie rede, omdat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en julle liefde vir al die heiliges, hou ek nie op om God oor julle te dank wanneer ek in my gebede aan julle dink nie. Dan bid ek dat die God van ons Here, Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, vir julle dit sal gee, geestelike wysheid en openbaring wat in die kennis van hom bestaan, en dat die oë van julle harte verlig mag wees, sodat julle kan insien wat die hoop is van wat sy roeping bied, wat die ryk erfenis van sy heerlikheid vir die heiliges behels en wat die onvergelykbare grootheid van sy mag is vir ons wat glo, ooreenkomstig die werking van sy groot krag. Krag wat hy uitgeoefen het in Christus toe hy hom uit die dood opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele. Bo elke owerheid en gesag en mag en heerser. Ja, bo enige naam wat genoem kan word, nie alleen in hierdie bedeling nie, maar ook in die toekomstige. Hy het alles onder sy voete gestel en hom aan die kerk gegee, as hoof oor alles, die kerk wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. As ons oor hierdie gedeelte dink, dan tref twee dinge my. Ons sal iets vir mekaar moet sê oor God, maar ons sal ook iets vir mekaar moet sê oor wees ons. En baie belangrik kom ek agter dat ons in hierdie gedeelte dan ook vir ons die vraag kan afvra, maar wat beteken die hemelvaart vir my? Wat 'n verskil maak dit in my lewe? En ons gaan dit dan ontdek, na aanleiding van hierdie twee vrae. Wat sê dit van God en wat sê dit van ons? Die eerste wat ons gaan sê is, hy is die Vader van die heerlikheid. Dit beteken, God is die een wat al die eer en al die heerlikheid, al die heiligheid in hom het. Hy is ook bekend as ons Vader. Daarom hierdie absolute respek is nodig vir hom, want hy is die Vader, maar hy is die Vader wat alle heerlikheid besit. En daarom bring ons aan hom eer. Die tweede wat ons agterkom, is dat hy sy krag vir ons gee. Daardie krag wat nuwe moontlikhede beskikbaar stel. Daardie krag wat vir ons bring by 'n punt van, hy kan vir ons nuut maak. Hierdie is nie die enigste moontlikheid wat ons het nie, maar hierdie is die begin en dan maak hy klomp nuwe moontlikhede vir ons oop. Maar hy word nie net as die een beskryf wat die krag het nie, maar hy het alles in die hemele en op die aarde. Het hulle bestaan aan hom te danke. Hy's nou tot in die ewigheid. Hy is eintlik van ewigheid tot ewigheid. Eintlik moet ons sê, ons kan geen tyd aan hom koppel nie. Maar meer as dit, hy is nie net in hierdie bedeling nie,
maar ook in die bedeling, en dit beteken hier op aarde, dit met die politiek en die ekonomie en die dinge wat daaraan verbind is, maar hy is ook Here bo alles, ook die onsigbare en die bonatuurlike dinge. So, ons praat hier van natuurlike en bonatuurlike dinge. So, hy is die vader van regtig alles. En ons sien uiteindelik wanneer Jesus uit die dood opgewek word en hy die hemelvaart beleef, dat hy alle gesag het oor alles, oor die natuur en oor die bonatuurlike. Hy het, as 'n mens nou veral uit daai wêreld gedink het aan die al die magte waaraan veral die ongelowiges, nie mense wat in die keiserkultus deelgeneem het en die wat ander afgode gedien het, dat hy kom sê, Jesus het die gesag gekry oor al hierdie gode wat julle aan kan dink. En daarom ook dit vasmaak. Dis wie God is. Die laaste gedagte wat ek dan wil noem is, dat hy hierdie oor alles regeer. Dit sluit in dit wat ons elke dag beleef. Dit sluit in al die dinge wat ons van mekaar kan sê, wat ons mee besig is. En hy sluit almal in. Almal wat ons ken en almal wat ons nie ken nie. So, hy is die hoof regtig oor alles. En oomblik as ons dit alles van God gesê het, dan kom ons terug na onsself. Dan kom sê dit nogal baie ook van wie ons is. Baie belangrik dat wanneer ons dit hoor, dat ons dit regtig vir onsself gaan eien. Dat ons vir 'n oomblik sal stilstaan en net dit vir onsself vasmaak en sê, dis wie ons is, dis wie God ons gemaak het. Dis die moontlikhede wat God in ons raak sien en wat hy in ons oopmaak. Wanneer Jesus die hemelvaart beleef en deurgaan, dan beteken dit dat hy gesag kry oor dit alles, maar dat hy dit dan ook vir ons gee. Wat is dit wat daar, wat hierdie gedeelte oor ons sê? Hy sê, en dit kom deel, is deel van Paulus se gebed, is dat hy sê, dat hy bid, dat ons geestelike oë sal oopgaan. Vooral in die wêreld van destyds, waar die keiser as 'n god aanbid is. En die mense het met so geloofsbelydenis natuurlik geloop en gesê, die keiser, hy is Here. Nou kom hy en sê, Jesus, die Christus, dit wil sê die koning, die gesalfde, hy is Here, nie die keiser nie. En in hierdie omstandighede waar ons dit weer vir mekaar sê, sê ons, dat ons geestesoë sal oopgaan om dit raak te sien, dat te midde van ons gewone politieke, ekonomiese en dinge wat met ons gebeur, dat ons sal onthou wie is die koning bo dit alles. Dit is die Here. Die tweede gedagte is dat ons dan geestelike wysheid kry. Geestelike wysheid wat vir ons die moontlikheid gee om God te ken. Want dit is wysheid. Van die Ou Testament af hoor ons dit, dat ware wysheid is dit om God te ken. Nou bid hy dat God deur die Gees vir ons dit sal oopmaak, dat ons hom kan ken. Nou is dit mos nou al waar, reeds, dat ons God kan ken. Ons het 'n verhouding met hom. Ons leef dag na dag saam met hom. En omdat ons hom ken, daarom kan ons die ander werklikheid en al die ander nuwe moontlikhede ook raak sien, saam met God. En kan ons iets van sy krag beleef, die krag wat nuwe lewe gegee het, en die koninkryk van God, die koninkryk van ons Here Jesus, kom sigbaar maak het hier op aarde. Daardie krag is binne in ons aan die werk. En dan hoor ons nog iets. Ons hoor Jesus is soos die kop van 'n liggaam. En wat sê hy oor ons?
Jesus is die hoof, hy is die hoof oor alles, het ons gehoor. Hy kom sê dieselfde, maar hierdie hoof, hierdie kop, kan nie net op sy eie nie. Hierdie kop het 'n liggaam. En dis ons, die gelowiges. Ons is daardie liggaam. En treffend, dat as 'n mens nou dink aan net 'n menslike liggaam, sien jy in die eerste plek in jou verbeelding net een persoon raak. Maar as jy dieper begin kyk, en vra maar vir die dokters, dan begin jy in 'n sweterhiel afdelings ingaan. Daar is oor nees en keel, daar is kardioloog, daar is pulmonoloog wat na jou longe kyk, daar is die ortopeed, daar is die velspecialist, daar is die oogspecialist, daar is die, jy kan nie ophou nie. Skielik word in alle klein fyn besonderhede, begin 'n mens na 'n mens se liggaam kyk, En jy sien hier is honderde afdelings wat jy kan raakloop in 'n mens se liggaam. En nou kom sê hy dat die kerk, die liggaam van Christus, is dan dit wat ons dan begin raak sien. Aanvanklik sien ons net die liggaam van Christus, maar as ons fyner begin kyk, dan begin ons vir my en jou raak sien. En dan is ons daar betrokke. Maar wat sê hy van hierdie liggaam? Hy sê, dis die volheid van God, wat alles en almal vervul. En dis wat dan oopgemaak word. En met die hemelvaart vier ons dit. Wat sê dit dan? Wat beteken die hemelvaart vir ons? Die hemelvaart sê vir ons, God het nie in die hemele geblei nie, maar hy het mens geword. Maar toe hy weer teruggaan, na die plek waar daar nie tyd of ruimte is nie, nou gebruik ek die naam plek, maar daar waar daar nie eers 'n plek is nie, toe hy weer in sy God bestaan ingaan, toe los hy iemand sigbaar hier, en daar iemand sigbaar is sy liggaam, is ons as die geloofsgemeenskap. En ons is dan die mense wat sigbaar wys dat daar die nuwe lewegewende krag van God in ons aan die werk is. Word dit sigbaar dat elkeen van ons 'n bydrae lewer sodat die lewende Here ook vir die wêreld en die soekende sigbaar word. Dis dan wanneer ons 'n lied kan sing in die wete dat die Here het opgestaan, hy lewe, maar hy het ook sy gees gegee. En dis dan wanneer ons geestesoë moet oopgaan, nie sodat sekere goed moet begin gebeur nie. Ons moet nie die krag begin kry nie, ons moet nie die wysheid begin kry nie. Ons moet nie begin om hierdie koninkryk en hierdie liggaam te wees, of die volheid van God te begin wees nie. Hy kom sê, en hy bid dat ons oë sal oopgaan, dat ons sal raak sien, dat ons dit reeds is. En is dit nie die krag wat 'n mens dan kry, om 'n nuwe bestaan te kan maak? Is dit nie die krag wat 'n mens kry, om dan oorwinnend te leef oor jou eie versoekings, en jou eie tekortkominge? Is dit dan nie waar die krag vandaan kom, as ons wil sê, ons wil 'n oorwinnende lewe leef, dan leef ons 'n oorwinnende lewe, omdat ons dit by God kry. Omdat die Here na die hemel toe gevaar het. En daarom mag ons ook hierdie hemelvaart geniet en vier met die oorwinnende krag wat verder kyk as net hierdie aardse. Die verantwoordelikheid vir meer as net hierdie aardse, maar ook vir die aardse. En dat ons verantwoordelikheid neem vir ons lewe, mag die Here dan ook so verheerlik word. Kom ons bid. Here, U sien in ons hart, U sien ons liefde vir U, maar U skep vir ons ook nuwe oë om anders na ons eie wêreld te kyk, verby ons eie gebrokenheid te kyk, ook verby dit wat in ons wêreld aan die gang is.
om vir u raak te sien, om raak te sien hoe u koninkryk sigbaar is in elke stukkie van ons lewe. Mag u dan ook so vereer word. En so bid ons, dat ons as mense die verantwoordelikheid wat u vir ons gegee het vir u wêreld, u wat die hoof is oor alles, dat ons verantwoordelikheid sal neem vir ons wêreld en vir ons eie lewe. En dat ons dan met hierdie verantwoordelikheid ook teenoor u sal leef, omdat ons u kan sien. Dankie vir die krag wat elke dag vir ons nuwe moontlikhede skep. Dit bid ons tot eer van die naam. Amen. Geliefdes, kom ons gaan huis toe en gaan leef in hierdie oorwinning. Die genade, soos ons sien in ons Here Jesus Christus. Die liefde, soos ons ervaar van God die Vader. En die Heilige Gees se teenwoordigheid, wat ons dit alles leer, mag dit ook met elkeen van ons wees. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.